2/3 van die boek handel oor Nederland en 1/3 oor Suid-Afrika. So die Nederlandse gedeelte, die verskuilde dorp by Vierhouten en die slag van Arnhem. Menkie beland in die verskuilde dorp. Dit is in daardie jare genoem die Pasopkamp, naby Vierhouten. Mense kan gerus daarna gaan kyk, dit is geweldig interessant om dit te gaan besoek, die plek bestaan werklik. Die Pasopkamp gedeelte, wat omtrent 30% van die boek is, is absoluut gegrond op feite. Die enigste fiktieve karakter in daardie hele gedeelte van die boek is Menkie self. Al die ander karakters, al die gebeure, is absoluut feitelik